Charmaine Willemse wat in die karakter in Vallei van Sluiers. En sy was soos baie feisty, baie cool, jy weet, en dit was ook like die cast was amazing, jy weet, dis mense soos Michelle Burgers en Ad Botha en Lida Botha, jy weet, en sulke mense en die rol wat ek nog wil speel, daar's baie, maar die een wat nog altyd soos vir my groot was, was Helena van A Midsummer Night's Dream. Ja. Ek het gehad toe ek baie jonger was, but ek dink dit was alles like vir die hele glam look of it. Maar nou like om eerlik te wees, ek het nie lank, I haven't thought about it in a while. Die hele oorsee ding gaan in Hollywood en whatever. So maar miskien verander ek my mind weer volgende week. Marius Weyers, definitely. Jamie Bartlett, dink hy's freaking amazing. Brad Pitt, George Clooney because he's hot. En wie nog? Ek dink ek sal love om meer one-on-one met Michelle Burgers ook te speel. Ja, en ek sal nog like om met Marthinus Basson te werk. Eet, wyn drink, TV kyk. Dis dit.